Okay, nummer 2, wat moet ek doen? Wel, ek moet ook 'n behoorlike voorraadopname doen. Onthou, die Here los ons probleme op, maar hy gebruik my en jou ook. Hy betrek ons daarby. En dis waar ek 'n bietjie met julle wil praat. Paulus skryf in 2 Korintiërs 13 vers 5. Hy sê, stel julle self op die proef. Wat beteken dit? Doen 'n selfondersoek. Stel julle self op die proef en ondersoek julle self of julle in die geloof lewe. Nou hier is 'n belangrike ding. Leef jy in paniek? Leef jy in wanhoop? Of leef jy in geloof? Dan sê hy verder, besef julle dan nie self dat Christus Jesus in julle is nie. So nie het julle die toets nie deurstaan nie. So ek dink hierdie toets het 'n paar fasette. Die eerste toets wat ek moet doen is, ek moet myself 'n eerlike vraag vra. Is ek in 'n verhouding met die Here Jesus? Ken ek die Here of lewe ek weg van die Here af? Het ek enigsins 'n verhouding met die Here? En ouens, as ek en jy net na die Here toe gaan wanneer dit panic stations is, dan het ek nie 'n verhouding met die Here nie. Wie van julle het mense wat al wanneer jy van hom hoor wanneer hy 'n probleem het? Moenie jou hande opsteek nie, dan voel ek dalk skuldig hierso. Okay, ons almal ken so iemand, al wanneer jy van hom hoor, ek en jy moenie so wees met die Here nie. Ek en jy moet in ons daaglikse handel en wandel, moet ons naby die Here leef, dat ons nie wanneer dinge begin uit mekaar uitval, nou gryp na die Here toe nie, maar dat soos ons hier stel, ons moet onsself op die proef stel. Hoe lyk my verhouding met die Here? Hoe lyk my pad met die Here? Nou, so almal van ons moet 'n voorraadopname doen, maar spesifiek daar, ek moet 'n voorraadopname, ek moet na my lewe kyk en sê, hoorie, hoe lyk hierdie lewe? Hoe lyk hierdie lewe? En ek moet myself die moeilike vrae vra. En hier is 'n paar moeilike vrae wat ek myself moet vra, wat jy jouself moet vra. Hierdie situasie, wat het nou hier gebeur? Wat het hier gebeur? Waarom het dit gebeur? Wat is my aandeel in wat hier gebeur het? En hoe gaan ek dit moet regmaak? Want weet jy wat? Baie keer moet ek gaan regmaak. Baie keer is dit uit my hande uit, maar baie keer is dit my fout en dan moet ek dit regmaak. Ek kan nie net sê, Here, ek het 'n gemors gemaak, nou moet ek dit net... Partykeer moet ek gaan jammer sê en ek moet gaan regmaak en ek moet terugbetaal of ek moet iets gaan doen en dis deel van die proses van heiligmaking waar ek toelaat dat die Here my lewe werk terwyl ek, soos die Engels sê, humble pie eet en vir iemand gaan jammer sê en dis die regte ding om te doen. So, ek praat nie net van selfondersoek soos in jy gaan sit net daar en jy dink oor jou lewe nie. Ek praat van selfondersoek saam met die Here waar jy saam met die Here sit en jy laat toe dat die Heilige Gees vir jou wys wat in jou hart aangaan. Daai goeders wat weggesteek is, wat jy goed kan wegsteek vir mense, maar jy weet jy kan dit nie wegsteek vir die Here nie. En wat vir die Here sê, Here, nou is dit ek en U. Hoe lyk my hart? Ek is nou verby hierdie punt, ek kan nie meer omdraai nie, help vir my oor die pad vorentoe. Psalm 139 vers 23 tot 24, skryf Dawid, hy sê, deurgrond my, o God, deurgrond my hart en ondersoek my, sien tog my onrus raak, kyk of ek nie op die verkeerde pad is nie en lei my weer op die beproefde pad. Is dit nie mooi woorde nie? Kan jy sien dat Dawid self ondersoekie doen? Hy gaan na die Here toe, hy gaan word stil en sê, Here, hier is ek hier voor, wys vir my die goed wat ek selfs vir myself wegsteek. Maar vir julle wat baie keer, ek weet nie of julle soos ek is nie, maar as min mense so beïndruk met my soos wat ek self is nie. En dan lees ek Jeremia wat sê, die hart is bedriegliker bo alle dinge. En dan weet ek, jong, ek is so beïndruk met myself, maar ek lei myself so om die bos. En ons moet versigtig daar wees. Ek moet by die Here gaan sit en toelaat en eerlik wees dat die Heilige Gees my lewe aanraak.